Hemel Vader, as ons voor U kom en ons dink vandag ook na aan U genade, en dat ons daar waar ons leef, daar waar ons gaan, daar waar ons beweeg, dat het sal wees vanuit genade. Dan sê ons, Here, ons is niks sonder U genade. Maar in die genade kan ons staan, deur die genade, en kyk na die bloed, weet ons het vrymoedigheid tot die troon, ook vanmorgen, vir dit wat U en elkeen van ons wil doen. Leer ons wat het beteken, ons vra dit in Jesus naam. Amen, amen, amen. My broer, my sis, ons gaan verder, en daar begin paar beginsels wat ons neerlee. Die skrif sê dat ons fondasie, dat ons sal bou, precept upon precept. Een beginsel op een beginsel op een beginsel, en dat ons sal tyd vat met fondasies, as ons nie dwaase bouwers is vir een lewe nie, maar as ons wyse bouwers is, dan sal ons akkuraat wees om in ons fondasies wat ons lê, nie vir ons net vir huis nie, maar vir ons kinders, ons kleinkinders, vir die mense, vir een nasie wat ons God geroep het, ons geroep het om een inpakking te hê. Amen, laat dit so wees. So as julle wil neerskryf, hier gaan ons, daar sê, is ons met mekaar. Korintiërs met een C in Afrikaans vandag, go for it. Dan sê, daar is genade vir allemaal, amen. O, oh, julle is hier, nee. Amen. Jy kan boeskryf, gaan met genade. Waar jy beweeg, gaan met genade. Gaan nie met die agenda as jy nie eerstens van 'n plek van genade beweeg nie. En dit beteken, daar waar ek staan, weet ek, om te staan is Godse genade. Om te beweeg as 'n kind van God, om uit te stap en te weet, God gaan saam met my, God lei my, God is in my, Godse beskerming is oor my, hy sluit my in van agter en van voor. En daar beweeg hy soos die skaduwee aan my regterhand. Skaduwee aan my regterhand beteken ook, waar ek hom kan ignoreer, gaan hy nog steeds daar wees. Want dis nie my broer, my sis, asof jy hierdie verhouding met jou skaduwee het nie. Dis nie asof jy hierdie, hoe kan ek sê, hierdie eer het tot jou skaduwee nie. Maar selfs, soos die skaduwee aan jou regterhand, sal God jou nie begewe, sal God jou nie verlaat nie. So as jy denk aan die skrif wat sê, die Heer is soos jy skaduwee aan jou regterhand, weet nie, dat al ignoreer jy hom, God het gesê, hy sal by jou wees, en God is getrou aan sy eie karakter. As God gesê, I will never leave you, I will never forsake you, so gaan dit wees in jou leven. Is ons met mekaar? Halleluja. 1 Korintiërs 3, 10, volgens die genade van God wat aan my gegee is, het ek soos 'n bekwame bouwmeester die fondament gelê, en 'n ander bou daarop, maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou. Waarvan praat ons? Ons praat van 'n lewe wat ewigheidswaarde het. Volgens die genade wat aan my gegee is, kon ek 'n bekwame bouwmeester wees. My boet, my sis, daar is geen manier dat God jou bekwaam maak. Daar is geen manier dat ek kan sê, omdat ek dit geleer het en omdat ek dat geleer het, is ek bekwaam gemaak. As God jou nie, hoe kan ek sê, as jy nie gekwalificeer is deur God, en God sê, ek noem jou dat jy gekwalificeer is. Ek sê, jy is bekwaam genoeg om dit te doen. Dan kan jy dit nie doen nie. En daarvoor het jy Godse leiding nodig, en daarvoor het jy Godse genade nodig, want in die woord genade is dit Godse instaatstelling. Onthou, jy kan hom so lekker neerskryf. Genade is nie net eerstens, ek mis die hel en ek gaan hemel toe nie. Ja, dis waar. As ons sing Amazing Grace, how sweet the sound, dan sê ons wat? Amazing enablement. How sweet the sound that saved a wretch like me that is not able, that was not able, what that was not there to be able to become a child of God. Onsaglike instaatstelling wat God my gegee het om 'n kind van God te wees. Dis die grootste facet van hoe jy bekwaam gemaak is om voor God te verskyn. Maar ek is deur God, deur die bloed van Jesus, bekwaam gemaak om voor hom te verskyn. Dis net deur sy bloed wat ek in staat gestel is om voor die lewende God te wees en nie vernietig te wees deur God as 'n verterende vuur nie. En as ek dit verstaan, as ek respek het vir God se genade, as ek respek het vir die kruis, as ek respek het vir die bloed,
dan ontvang ek sy vergifnis. Dan ontvang ek die vrymoedigheid om voor God te gaan. Ja, die geest van godsdienstigheid, that demon of religion, gaan jou wel onderhou oor goed wat jy verkeerd gedoen het, maar hoekom vat jy jou vergifnis, en hoekom vergewe jy iemand anders, nie omdat hulle dit verdien, maar omdat jy respect het vir die bloed. Ek moet dit eers uitsorteer met daardie persoon, en as ons dit uitgesorteer het, dan sal ons verhouding reg wees, en dan ek sal die persoon vergewe. Dis ene van een onsaglike misleiding, deception, wat daardie persoon beheer, wat so dink. Want jou vrymaking is deur die bloed, en jy sê vir jouself, en die uitdaging tot jou is, het jy respect vir die bloed van Jesus, dan vergewe jy daardie persoon klaar. Klaar. Tensy jy besluit, wat Christus vir my gedoen het aan die kruis, is nie goed genoeg nie. Die persoon moet ook verander voordat ek hom vergewe. Maar my broer, my sis, die eerste openbaring moet dan kom, moet, wie is jy, o rechter? Het God jou as rechter aangestel, of het God jou aangestel in jou tot hom geroep, alleenlik deur die bloed, alleenlik deur die kruis, wat die symbool is van een enorme woord wat skree, genade, genade. Daar is geen plek wat jy saam met God kan wees. Daar is geen plek waar jy in God en God in jou en voor God en God by jou kan wees. God se hand oor jou kan wees, as het nie is vir genade. So ontdek die diepte van die rykdom van die konsep van God se genade. Amen. En hierdie Paulus sê, hierdie Paulus wat eintlik so bekwaam is met wat hy gestudeer het, hoe hy die woord ken en dit wat met hom gebeur het, sê hy, dis alleenlik God se genade wat by my bekwaam gemaak het. So laat ons roem, ons kan roem met vermoëns wat ons het. Ja, daar die God het party van ons fantastiese vermoëns redeneer vermoë en intellektuele vermoë en gawes en talente en maak noem het. Maar hoe met die vloek is ek belaai, as ek nie verstaan, dis net deur die genade. Dis net, en die genade, wanneer die genade jou gearresteer het, my broer, my sis, die eerste ding wat automatisch gebeur is, jy is nederig, jy is leerbaar, jy is dienskneg. En jy sal verstaan, ek leef nie vir myself, nie, ek leef vir ander. Hoekom leef ek vir ander? Want ek wil soos my God word soos God. So as ek nie met God se genade beweeg, as Paulus nie vanuit die genade wat God hom in staat gestel het mee, mense dien nie, gaan hy gaan moog wees. En baie keer is ons moog, baie keer is ons moog vir mense en moog vir die lewe. Ek sê nie, jy moet vir die 24/7 net in mense se gesig wees en dinge vir hulle doen nie. Nee. En dis weer waar performance inkom. Maar as ek die bloed verstaan, en ek saam met die genade gaan, die instaatstelling om mense te dien, instaatstelling om die nasie te dien, instaatstelling om Oekraïne, om die Jode, om die Palestijne te dien. Hoe? Wat jy vanmiddag nie net aan jouself dink nie, maar vanmiddag dink aan daarie. Ek sê nie, ons moet dit bid elke keer nie, jy weet, jy, partij wat sê nie, jy bid vir die kos, as die traditie, alright, verander jou hart, moet nie ophou bid nie, want die kos met danksegging ontvang, dis waar die sien op is, as die voedsel gewy is aan afgodsoffers, en voedsel gewy is aan dit, en die moslims, en die dit, en die wie weet wat, wat jy ontvang met danksegging, is die siening van die Here in kos, dit, ek weet nie, hoe ek dit nou sê nie, maar aan die inkant wil ek sê, dis Godse genade dat jy kan kos hê. Dis Godse genade dat jy nie ergens in Afrika is en bezig om een stadige dood te sterf en vir jou kind kyk hoe hy sterf oor die volgende maand nie. Dis net Godse genade. Want van die ouwe wat daar sit en sien hoe hy kind sterf vir die volgende maand en uitteer, hoe moet hy Godse genade verstaan? Want die ma roep uit tot God, die ma het haar hart vir Jesus gegee. Ons verstaan baie goed nie. Dat is baie goed wat ek en jy nie hier op aarde gaan verstaan nie. Maar kom ons beroem ons op niks anders te as op die kruis van ons Here Jesus Christus. Wat Galasiërs 6:14, ne? Onthou hom. Dit is al roem wat jy het.
is God het dit gedoen. God het dit gedoen. En hoekom hy dit gedoen het, weet ek nie. Maar ek weet vanuit sy karakter, omdat hy my so ontzaglik lief gehad het, het hy my hierdie in staatstelling gegee, om 'n kind te word, en in die in staatstelling wat hy jou gee, is uniek. Volgens die genade van God wat hy aan my gegee is, wat aan my gegee is. Daar is 'n unieke genade aan jou gegee, unieke genade aan jou. Ek praat nie van om gered te wees, om 'n kind van God te wees nie, maar daar is 'n unieke genade wat te doen het met in staatstelling. God stel jou in staat om sekere goed te doen, en as jy dit nie doen, is jy ontrou. God stel jou in staat om 5 talente 10 te maak. God stel hierdie in staat om 1 talent 2 te maak, daai 2 4 te maak, en as jy 5 talente 8 maak, en jy vergelyk jou met die een, wat een talent twee moet maak, jy staan in ontrouheid voor God. Jy kan voel, maar dit is onregverdig. God sal jou in staat stel. He will not guide you, and he will not expect of you to do, what he will not enable you to do. What he will not enable you, want God is 'n goeie God. God is 'n regverdige God. God is 'n God met integriteit. So as hy vir jou 5 gawes gegee het, 5 talente gegee het, en van jou 10 verwag, en van die ander man 1 gegee het, en hy vir hom net 1 extra verwag, volgens die genade wat God aan jou gee, moet jy getrou wees. Volgens die genade wat God aan daai persoon gee, moet hy getrou wees. Amen. Is ons nog met mekaar, asseblief. Asseblief, mag die Here my help. Mag die Here jou help. Bekwame boumeester, bekwaam. Dat die wêreld sal kyk na jou, my ouma, my sussie, sê, waar is jou bekwaamheid? Waar kry daai man daai bekwaamheid? Waar kry daai man daai wysheid? Dan ons nie eenvoudige vissermanne nie. Waar kry hulle hierdie bekwaamheid uit hulle self? Jou bekwaamheid is uit God. Jou bekwaamheid is uit God. So as jy eers begin by die plek van ek is bekwaam, ek is in staat gestel. Wanneer ek God se genade het, het ek als. Want, ek kan hom hierson daar neerskryf, ek dink nie, hy is daar nie. 2 Korintiërs 12 vers 9. Paulus bid dat die Here hom sal help met sekere goed, né? Maar julle ken hierdie skrif, dink ek. En hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liewe sal ek dis in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. In my swakhede roem, is daai swakhede, ek sal roem in my sonde. Nee, dis nie roem in my sonde nie. Ek sal in my swakhede, ek het 'n swakheid dat ek toornig word, ek roem in my toorn. Glad nie dit nie. Ek sal hier in my swakhede roem, wat beteken dit? Ek sal roem in die feit van, sonder God kan ek niks doen nie. Sonder God gaan ek nie in staat wees nie. Ek sal roem in my swakhede, dit het te doen met die konsep van nederigheid. Want my krag word volbring in jou nederigheid, in jou afhanklikheid. Asseblief skryf dit neer daar. My genade is vir jou genoeg. My instaatstelling, my vermoë wat ek tot jou gee, waar jy dit nie verdien nie, dis my genade, is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. My krag word volbring in jou afhanklikheid. My krag word volbring in jou nederigheid. My krag word volbring in jou gebrokenheid, wat jy gebroken voor my kom en besef, Here, uit myself kan ek dit nie doen nie. Maar God se krag sal nie werk nie. God se krag sal nie vir jou daar wees. God se krag sal nie deur jou vloei as jy nie kom met nederigheid, want God weerstaan die hoogmoedige. Die een wat in sy eie krag kom. Wat in sy eie krag kom. Nederigheid gaan die eer vooraf. Wat beteken dit? Wanneer jy in aanbidding voor God kom, nederigheid gaan die eer vooraf. Wat is die eer? Die statuur wat God jou gee. Wat is die grootste eer wat God jou gee? Is dat Christus deur jou kan skyn. Dat jy bekwame meester, bouwmeester kan wees. Maar, wat is skande as iemand bekwaam is om dit te doen, en hy doen dit nie? Wat is skande as jy bekwaam is om in die gees te sien, wat is die oplossing vir Bloemfontein? Wat is die oplossing vir die besigheid? Wat is die oplossing vir die bank? Wat is die oplossing vir die onderwijssysteem? Wat is die oplossing vir die laerskool, vir die preschool, vir die hoërskool, vir die universiteit? Wat is die oplossing? En jy bly stil. Dat jy bekwaam gemaakt is deur die God van die heelal, en jy bly stil.
Wat is skande? Wat ontzaglike skande? Geen veroordeling. Hierdie bloed van Jesus wil ek net jou uitdag om te sê, respekteer die kruis. Respekteer die plek kruis. En ga nergens sonder die genade van God. En besef, jy het nergens om te gaan, jy het niks om te sê, jy het niks om morgen te initieer, jy het niks, jy het geen strategie as het nie is deur die genade van die Here Jesus. Oh my goed, my sis, dis waar ek nie genade misbruik wat die skrif sê. Wat ek nie in die genade die skrif praat van verachter in die genade. En ek verachter in die genade Hebreërs 12, dis wanneer die wortel van bitterheid opskiet en baie daardoor besoedel word, wat mense oor mense praat, in die tyd van politiek, in die tyd van politiek, selfs met Christenpartye, wat nie altyd reg optree teen mekaar nie, wat tyd hier ons nou sien. Ja, Here, wees ons genadig. Maar waar jy geen politieke partij gaan vervloek, as die ander hulle vervloek, as jy hoor, hierdie sê, hulle is allemaal dit, hulle is allemaal dit, hulle is allemaal korrup, ons het dit nou al 10 keer gesê, kom ons sê dit nog 100 keer, jy sê nie, ja, die ANC is net allemaal korrup, en die EFF is so, en die is so, en die is so, dis een klomp mense, en daar is Daniels, en daar is Josefs, wat God, en hy, onder partij van die ons, soos een faro, wat een goddeloze faro is, wat aanbid is, dier die Egypte, maar daar was een Josef, daar was die Josef, want die farao en die nasie moes die volk van God dien, deur voedsel te kan gee in die tyd van hongersnood. Hallo? So jy sit te wag op jou mond, ek sit te wag op my mond, want wat jy kan spreek is genade. Jy het die woord van die kruis ontvang, nie die woord van oordeel nie, jy het die woord van die kruis ontvang, waar die kracht van God word. Die woord van die kruis is die kracht van God vir die wat gered word. Waar is foolishness for the rest. Dit is belaglik. Vir jou vlees, vir jou eie vlees, is die woord van God, as jy die woord van die kruis is, as jy genade verstaan, as jy die bloed verstaan, is dit geklik vir jou vlees. Dit is wat hy skrif sê. So my broer, my sis, God moet dit vir jou oopmaak, God moet dit vir my oopmaak, die woord van die kruis. En jy gaan met die krag van God, want jy gaan met die openbaring van genade. Hallo, die volgende ene, 2 Korintiërs 9:8, het ons om. En God het mag, hy die mag, om alle genade, allemaal sê alle genade, alle in staatstelling tot jou, oorvloedig oor julle te laat wees, so dat julle altyd, in alle opsigte, allemaal sê altyd, in alle opsigte, volop kan hê, en oorvloedig kan wees, tot elke goeie werk. Ons praat van goeie werke en dooie werke, dis die bouwe die julle reeks gaan. En jy het geen goeie werke wat jy kan doen, wat God vir jou voorbereid, as dit nie is dier die genade, die God sal jou in staat stel, dier die genade, om elke goeie werk te doen, en om elke goeie werk, wat hy vir jou voorbereid, onthou, die wat het nie, hier was met die vorige 4 stond aan, die asseblief kry dit op Our Father's Home Channel, op YouTube, die vorige 4-5 fondasies, wat ons gelê het, wat sê ons, jy sal in staat wees om te kan doen die goeie werke wat God vir jou voorbereid het. Hoekom? Want God is die een wat jou sy vermoë gegee het, oorvloedige vermoë, genade oorvloedig, sodat jy altyd in alle opsigte volop kan hê. Nou ja, daar is 'n konteks van dit ook wat sê, dat jy moet verstaan, selfs finansies, that what you have, moet eerstens jy dit voor God sit vir die koninkryk, en kan sê, Here, wat moet ek met hierdie geld doen? Jy gee dit aan God, en as jy dit vir God gee, beteken dit nie eerste jou tiende en jou offergawe, wat obvious is nie, as jy respect het vir God, nie vir dit, nie vir dat, nie vir, Here, jy het beloof, die vensters van die hemel sal oop wees, as ek my tiende en my offergawe gee, ja, maar eerstens gee jy dit, omdat God is, klaar, maar dit is nie die eerste punt waar dit begin nie, dit begin by jou gesindheid van, hier sal ek, jy, ek het nou hier sal 2 miljoen gemaakt, die beginsel is, Heere, dis Gods, dis Isen. Wat moet ek met dit doen? En Heilige Geest lei my, dat 1 miljoen moet jy vir dit belee. Met die 500 moet jy daar die project doen. Met daar is die tiende, daar is die offergawe. Daar moet jy saai vir die persoon, Heere, vir die ou. Joh.
en hierdie moet jy so belê, en hierdie moet jy so mee woeker, en hierdie moet jy vat vir jy en jou vrou en jou kinders vir 'n vakansie. Ek praat van so. Ek praat van so, dat as jy en God betrokke is, en jy verstaan, dat God hierdie finale sê, hy sal vir jou sê, hierdie is vir jou vakansie, hierdie moet jy spaar, hierdie moet jy belê, hierdie moet jy mee woeker, hierdie moet jy saai vir daar en daar die man. Die ander hoef hy nie vir jou te sê nie, hy hoef nie vir jou te sê, gee jou 10 en 11 vergawe nie. Maar oor die res, dis ongelukkig waar ons baie keer God nie genoeg eer om te verstaan, wat jy het, is net genade. En as jy verstaan, die salaris, die miljoen, die 2 miljoen, die 100 miljoen, die wat ook al, is net as gevolg van Godse genade. En as ek met nederigheid kyk wat ek het, na wat ek het, dan het God die finale sê. En dan gaan jy met 'n vreugde, en jy gaan op die vakansie, en jy weet, wie het jou die vakansie geïnisieer? Jou pa in die hemel, jou vader, het gesê, neem nou geld, en wat gaan jy met die openbaring op vakansie, dan ewenskielik voel jy, wow, hierdie vakansie, die Heer het hierdie vakansie vir my gegee. Dit maak dit net soveel meer persoonlik tussen jou en God. Is dit nog hier? Vat daar en gaan koop vir jou ander klere. Heer, ek is alright. Nee, hierdie klere gaan jy weggee. Maar gaan verkoop, gaan bederf jouself met hierdie. Het jy al God gehoor wat vir jou sê? Gaan bederf jouself met hierdie. God is 'n goeie God. Partykeer wil hy jou net bederf. En wat ek sê, kry die mindset oor finansies en die wet waaronder ons kan leef van finansies. En God praat nie, en ek moet net nie die moeilikheid wees met 10 en offergawe, dan vertrou ek Here vir die beste. Praat met jou pa oor al jou finansies. Nie net wanneer daar 'n krisis is, maar met wat het jou gegee, hoekom? Want jy verstaan genade. Jy verstaan genade. Jy gaan met geen voorsiening as jy dit nie vanuit die genade van God verstaan. Want dan gaan jy met nederigheid en afhanklikheid. Want sy genade is vir jou genoeg. Sy genade is vir jou genoeg. Wat jou die vermoë gee, is nie die finansies nie. Wat jou die vermoë gee, is die genade van God. Asseblief, my broer, my sis, vat hy openbaring. Amen, is ons nog hier? Dit is vir elke goeie werk. Die volgende ene. Volgende skrif. Alle, aan my is gegee. Aan wie? Aan God, aan Jesus Christus. Alle mag in die hemel en op aarde. Wow, dit was die Vader wat ons altyd gepraat het van the beauty of humility in the Trinity, ne? Vader sê nie die naam, bo alle naam is Vader nie. Vader sê nie alle mag is aan my gegee nie. Vader sê ek het alle mag aan my Seun gegee. Alle mag is aan my gegee in die hemel en op aarde. Daarom gaan dan jy en maak disippels van al die nasies. Hoekom gaan jy met mense praat oor Jesus? Hoekom gaan jy nie vir mense vertel, God is lief vir hulle? Hoekom gaan jy vir mense vertel, hulle is kostbaar vir die Here? Hoekom gaan jy vir hulle sê, die Here het 'n afspraak met jou? Laat dit nou wees, nie eers wanneer jy dood is nie. Want jy verstaan genade, dat jy het niks om oor te roem nie. Wie jy is, is net, het jy net uit genade ontvang. Jy het dit nie verdien nie. En as jy verstaan, ek het dit nie verdien nie, dan besef jy, ek kan dit nie hou nie. Ek kan dit nie hou nie. As ek weet, ek het dit nie verdien nie, dan besef ek kan dit nie hou nie. Die evangelie van die koninkryk. Ek moet dit deel. Ek moet vir iemand anders te ook kan sê, weet jy, daar's 'n toekoms vir jou, daar's 'n droom vir jou, daar's 'n ewige lewe vir jou, daar's 'n kwaliteit lewe, daar's 'n sinvolle, daar's 'n betekenisvolle lewe wat God vir jou het, met betekenisvolle verhoudinge. Hoekom gaan jy dit sê? Net as jy openbaring het van genade. As jy dit nie het nie, en jy dink jy verdien het, of jy het die reg, dan het jy die reg om te sê, volgens jou persoonlikheid, dis nie hoe die Here my gaan gebruik nie. Maar verstaan genade, dan gaan jy gaan met genade, en dan gaan jy nie net, ja, ek stop om daar, jylle verstaan wat ek sê. Amen. Omdat ek die finale gesag het, daarom gaan jy. Hoekom sal jy nie gaan nie, as ek nie die God die finale gesag gee nie? Hy het die finale gesag in die hemel en op aarde, maar vanuit aanbidding, vanuit respek in jou hart, wil hy, jy moet
aanvaar dat hy die finale gesag sal hê in jou hart, omdat jy hom respekteer, omdat jy dankbaar is vir die kruis, omdat jy respek het vir die bloed van Jesus. Daarom laat jy toe dat hy die finale gesag het, en 'n bewys dat hy die finale gesag het in jou lewe is, jy sal gedring word. Aan my is die dwang opgelê, sê Paulus, om die evangelie te verkondig. Jy het jou eie keuses, as jy volwassen is. Ja, as jy absoluut immature is en die genade nie verstaan nie, dan sê jy het jou eie keuses. Maar as jy volwassen is, sal jy besef, ek wil niks doen sonder Godse leiding nie. Ek wil niks doen nie, want wie ek is, is net genade. Dis een Paulus in absolute volwassenheid, wat dit sê. Halleluja, die Heere is groot en goed, amen. 1 Korintiërs 15:10, julle skryf nog alles mooi na. Nee, ek glo deur die genade. Amen. Maar deur die genade van God, alleenlik deur die genade van God, is ek wat ek is. En sy genade aan my was nie te vergeefs nie. It was a waste wat Christus aan die kruis gedoen het vir jou. Maar ek het oorvloediger gearbei as hulle allemaal. Nogtans nie ek nie, maar die genade van God wat met my is. Paulus sê, jy weet, ek is die laaste een wat die Here moes kies. Ek was die vervolger van die evangelie. Ek het die ouens in die tronk gegooi, ek het die ouens vermoor. Ek het in 'n absolute hoogmoed gestaan. Ek was gedryf deur my absolute misleidende hoogmoed en ambisie. Ek is die laaste ou. Maar hy sê, maar ek het hard gewerk. Maar roem hy daarin? Nee, hy sê nee. Dis alleenlik deur die kruis. Dis alleenlik deur God se instaatstelling. En sy instaatstelling tot my was nie te vergeefs. Dit beteken nie, dit was nie te vergeefs, want ek gaan nou hemel toe, ek gaan nie meer hel toe nie. Nee, hierdie konteks van hierdie skrif is nie, jy gaan hel of hemel toe. Nee. Jy kan hemel toe gaan, maar sy genade op aarde was te vergeefs vir jou gegee. Wat beteken dit? Sy instaatstelling om te bid vir die nasies, om te bid vir daardie mense in nood, om te gee in hierdie situasie, om vir iemand ten minste net jou mond op te maak en te sê, God is lief vir jou, God het 'n plan vir jou, jy is kosbaar vir die Here. Wat jy ten minste dit kon doen, daai instaatstelling was te vergeefs. It was a waste that God gave you the grace on earth. Hy is op pad hemel toe. Maar op een of andere manier het jy nie verstaan, respect vir die genade, en die genade ontvang, en verstaan, wat moet ek doen met Godse instaatstelling? Hy het my nie in staat gestel om vir myself te leef nie. Hy het my nie in staat gestel om selfsugtig te wees, dat het oor my en my behoeftes gaan, en dat ek die hele tyd so bid. Ek klap nie my vinger nie, nee. Maar dat het oor my gaan, en my behoefte, en my begeert, en hoe die Heer my moet help met deur hierdie situasies, want ek is sy kind, ja, ek is sy kind, en omdat God God is, en omdat hy 'n getroue vader is, sal hy voorsien, soos wat hy aan 'n mossie voorsien. Al is hulle hardnekkig gewees, al het hulle net gemurmureer, sal God nie ophou om manna en kwartels te gee, en beskerming deur die wolk teen die son, en beskerming met die vuur teen die koue in die aand nie, en beskerming, dat hulle daai skoene nie verslyt in 40 jaar se loop deur die woestyn nie. Nee. Want God is God en hy gaan nie verander wie hy is nie. Daai manne in kwartels, jy sal selfs 'n getuienis hê van elke dag van God se voorsiening, maar totally the grace towards you was a waste. Want jy het nooit met daai genade geloop in die destiny, in die droom wat Vader vir jou het nie. Maar hierdie man sê, ek het oorvloediger gearbei, maar nie ek nie, die genade van God wat met my is, die instaatstelling. God has given you a grace, and God has given you ability. God het jou 'n vermoë gegee om vir hom te leef, om te arbei vir sy koninkryk. God het vir jou 'n vermoë gegee om te bid vir mense. God het vir jou 'n vermoë gegee om jou lewe te kan gee, om te dien asof vir die Here. God het vir jou 'n vermoë gegee om daai sekere hoeveelheid te kan saai. Is, my broer, my sis, daar is 'n prosperity teaching waar die kerk in 'n deception ingegaan het. Wat sleg is. En dan beteken dat ek mense gesien, weet jy, hulle het gesaai. En dan, en dan gaan het rof met hulle. Dan verstaan ek nou nie so mooi alles nie.
En dan is daar ander ouens wat gesaai het en hulle nie eens naaste by gesaai het die ander nie en die Here het net hierdie onsaglike oorvloedige fisiese voorsiening gegee. Maar in daai voorsiening was daar dalk iets van wat hulle voor God moes kom en sê, Here, wat moet met hierdie gebeur? Wat moet met hierdie gebeur? En baie keer, broer en sis, baie keer is dit dat God jou uitdag en dan wil hy voorsien. Maar hy gaan jou eers uitdag om te gee. Hy gaan jou eers uitdag om te gee. Hallo, is ons hier. Weet jy, ek het gister gesê, en ek die ervaar vanmorgen een release om dit te getuig, dat ja, toe ek nou, as ons so lekker op 33 in die kamer bly, en ek sit met die drie knolle, Peter Jones en Cliff Jones en Thomas Jones, wat ek hulle tasse gepak het, meer as een keer en van daar buitenkant gesmuit en sê, daar gaat jy. So, Heer het my gevorm, dat die genade moes oor my wees, dat ek nie vir hulle genade wil gee nie, daar is die manier nie, maar in elk geval, en twee ouwens kon om uit en sê, weet jy, jy is 33 en jy gee jou leven, jy gee alles vir die visie wat God vir jou gegee het met kreare en alles, en jy leef in een kamer, en jy het een ijskas, en jy het een kas, en jy het een bed, en jy het een vrieskas, en dis al wat jy het. Met alle respect gesê, ek kan nie sien dat dit is die destiny wat die Here vir my het nie. En toe los hulle kreare en toe gaan hulle. En ek vir die Here gesê, Here, wat nou? Nou kan ons sê, maar die ouens kan dink, die beginsels werk nie. Die ding van saai, wat jy saai, sal jy maai, jy weet, jy gee jou weg oor aan die Here en. En ek sê, Here, wat nou? En Here sê vir my nie, hy sal vir my voorsien nie, hy sal vir my seën met alles wat ek gesaai het. Al absoluut nie. Hy sê vir my, so as jy nou vir die rest van jou lewe in hierdie kamer gaan bly, met die bed en die stoel en dit en dat, sal jy jouself vir my gee. Maak asof hier jou huis is. Maak, en ek ervaar, maak die plek mooi. En vandaar, die Joneses, hulle moes December, ons was daarom af op Kersdag en Nuwejaarsdag, maar die rest het ons in die tuin gewerk. En ons het daar by Agape rose geplant en gras geplant en dit geplant, maar asof dit huis is. En weet jy, my broer, 2-3 maanden, boom, hier so sê hulle, ek nie gevra nie, sê die lief, die hoekhuis daar by Agape, jy kan die huis kry. Ek kry die huis, maar nou ja, toe kry ek onmiddellik 11 manne, wat daar kom bly ook sommer. Wat ons nou moet disciple. Twee is die grootste knolle wat dag haar ook, en weet wat, as ek kry, een karavaan sit om net voor my slaapkamer, die deur oop, teen die venster, hou die venster op, as ek kan reik, of hulle nou tekeer gaan daar binnen. Ek het gister vertel, dan, vrijdag, dan gaan ons met die trolley, maar niemand wil eindelijk rarig mee gaan, want hulle kry so skaam. En dan gaan ons, daai tyd na Pick n Pay, hulle net so die wit en blauwe goeikies, omdat hulle nou nie. Daai hele trolley, so hoog, nou nie, want ek moet nou vir 11 ons kos gee met my salaris, want so 2000 something was, daai tyd. En, so dan is het net, hier so by die til, dis net nou nie, en mense kyk toch maar so, jy weet. Ek weet nie of dit daar, hy sies toch kyk is nie, maar, weet jy, en die Heer het net voorsien. Halleluja, die Heere gaan die ding doen, nie te vergeefs nie, genade, wat ek is, sy genade vir my was nie te vergeefs nie, al maak jy voel van jouself, leer om met die genade van God te werk, leer om met die vermoe, the ability, the enablement of God, learn how to work with his enablement, is ons nog met mekaar, ons moet gaan vir 'n landing, daar sê, waar is ons nou, ons is nou by, die laaste een, ja, Galasiërs 6:14. Maar wat my betref, mag ek nooit roem behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus. In die context is, hierdie Jode, hierdie Christen sê, nee, julle moet besny word, julle moet dit doen, julle moet dit doen. Julle het al hierdie goed wat julle moet doen. Paulus sê, nee, daar is nie al hierdie werk nie, daar is nie al hierdie moeds nie, en die moenies. Ek roem in een, en dit is nie kruis. Ek roem dat wie ek is en wat ek het, is alleenlik deur die kruis van ons Here Jesus Christus.
So my broer, my sis, kom ons kyk daarna. Kan ek roem oor hierdie plaas? Nee, dit is net 'n getuienis van genade. Want ja, ek het 17-20 keer hier gekom, maar met wat? Ek glo die Here sê die 7 hektaar plot daar aan die kant. Vertrou daarvan, vat leiers om toe. Vra die mense om verskoning dat ek alweer daar is, om weer daar te loop. En wie dis wat ek glo, deur die genade van God, prys die Here. Die ou het nie aanvaar wat ek gesê het nie. Prys die Here, ek het nie gegaan op my perspektief nie. Prys die Here, ek het nie net vasgehou aan hoe ek glo dis wat die Here sê nie. Prys God vir sy genade, dat waar ek my vingertjie gewys het na hierdie grond en gelag het, en gesê dis plan A. Dis net God se genade. Dis net God se genade. Hoe net toevallig vra. Ag, vind vir my uit wie se grond is hierdie. En toevallig is die enigste ou in die gemeente wat weet wie se grond is dit in die meeting. Toevallig. En toevallig. Besluit ek toe maar, ag kom ons bel die ou. En interessant, nie toevallig nie, het die Here klaar 2-3 dae voor die oproep met die ou gepraat en gesê vir hom en sy vrou, ja, ek dink ons moet die grond vir die kerk gee. Wat jy opry, as jy inry en jy uitry, as jy so kyk, as jy daar by die kruis ry, weet net, dit is so skokkende getuienis van God se genade. Skokkende getuienis. En prys die Here dat die leier van hierdie gemeente, al het hy verkeerd gehoor, hy was in die regte rigting. My broer en my sis, jy kan daar so 70% akkuraat wees. Prys God vir soveel keer wat sy genade net so oor jou is. En hy draai jou net in daai akkuraatheid in. Maar sit jou hart as 'n begeerte in die plek. Om te sê, ek wil God reg hoor. Maar het ek iets om oor te boast? Nee, ek kan vir julle vertel van hoe ek verkeerd gehoor het. Hoe ek God se leiding mee op gereageer het, ja, in hierdie rigting, 10-20 keer. Maar nog steeds nie akkuraat was nie. En God se genade was daar. Mag het so vir jou wees. Mag jy so respek hê vir God se genade. Mag jy so brag oor sy genade. As ek hier inry, as ek hier uitry, dan mag ek so brag oor sy genade, dat die Here, dankie, het nie gemaak soos wat ek precies het uitgewerk het nie. Nie soos toe hulle sê, uit Agape, ons moet die gemeente plant en ons gaan dit doen. En vandag is dit so, 10 uur ouderlingsraadsvergadering, volgende week kies die gemeente en die week daarna is hier op julle eie. Oh, maar ek het een voorligging en ek het hom voorgelê, ek het gebid, ek het skrif, ek het met, wie heb jy dit gekleer met, kan nie met, onthou met aan die trein nie, maar met Niekie dit gekleer, met Pieter hulle dit gekleer, met ons dit gekleer, ander ouderlinge, en dis wat die Here sê, geef vir al die ouderlinge die voorligging, en hoe ons dit moet saam doen, want Paulus sê, die een van Apollos, een is van Apollos, een is van Paulus, hy sê nie, die allemaal van Apollos, daar gaat julle nie, omdat julle nie dieselfde apostoliese leier het nie. En ek het aan die einde van die dag vir hulle gesê, ouwens, een dag gaan die kerk so volwassen wees, ons en julle, dat ons nie die werk van God gaan herken. Al is daar in jou geestelike pa, en daar in jou geestelike pa, gaan ons so volwassenheid hê, dat ons nie bedreig gaan voel deur mekaar, die liggaam van Christus, wat ons gedwing gaan word, deur die skuddings in die hemel en op aarde, om saam te kan werk, om een te kan werk, en besef die kern is Christus, nou respecteer ek Christus in jou, en jy respecteer Christus in my, en ons leer hoe om saam te werk. Ergens gaan die kerk op die volwassenheid kom, maar het gaan alleenlik Godse genade wees, en dier die skudding van hemel en aarde, gaan Godse genade toe die kerk daar wees, om tot die eenheid te kom, om recht te wees vir die eindherleving. Die Here gaan het doen, amen. Sê net, dankie Here, vir die ontzaglike genade. Here, leer ons om die genade te respecteer. Vergewe ons, Here, waar ons baie keer nie die genade gerespecteer het. Here, en selfs nou met die nagmaal, wil ons net sê, Here, vergewe ons, maar leer ons hoe om die genade te respecteer. Here, as ons so die nagmaal gebruik, gee ons opnuut die openbaring van die genade. Here, as ons vanuit daar die genade met die nagmaal bid vir die nasies, bid vir die nasies, Here, wil ons net verklaar, wie ons is, is net genade, en laat die genade nie te vergees wees nie, ja, dankie Here, ons gaan saam met die wees tot in alle eeuwigheid, maar vir hier op aarde, wat u vir ons genade gee om te werk en te doen, volgens u welbeha, die goeie werke wat u vir ons voorbereid, laat het nie te vergees wees tot ons, die genade nie,
Ons vra dit in Jesus naam. In Jesus naam. As jy kind van God is en jy weet jou lewe is reg met God, wil ons jou uitnooi om saam met ons in die nagmaal te gebruik, maar om vanmorgen te kies. Ek wil 'n respek vir die bloed hê, soos nog nooit tevore.